Nou, is ons weer saam. Dankie, is lekker. Ek wil sommer wegspring en nie eens groet nie, slegte maniere nie. Die derde sessie vra die vraag, maar kan nederigheid jou in 'n doodloop straat laat beland? Ek wil 'n lang teks lees vandag. Kom uit Romeine uit. God is magtig om julle te laat vasstaan ooreenkomstig die evangelie van Jesus Christus wat ek verkondig en ooreenkomstig die openbaring van die geheimenis. Eeuwe lank het dit geheim gebly, maar nou is dit geopenbaar. Aan die hand van die geskrifte en die profete en die opdrag van die ewige God is dit bekend gemaak, sodat nasies in God kan glo en aan hom gehoorsaam kan wees. Alright, dis 'n lekker mond vol. Ek is oortuig daarvan dat jy die sangpaar Prophet ken. Dis nou Koos van der Merwe en Tieu Geyser, 'n van wat nou nie onbekend is aan jou nie. Dis die broer van Mosaïek se eie Johan Geyser. My ontdekking van hulle musiek kom uit 1991. Nou verklap ek sommer my ouderdom ook. Ek was dadelik gaande oor die alternatiewe karakter daarin. Was nou regtig 'n vars klank in die wêreld van gospel musiek, as mens dit so kan noem. Ek het letterlik ure deurgebring met die CD's van hierdie sangpaar. Dit was my inspirasie as ek my kar was, as ek preek maak, as ek draf, en sommer 'n hele paar ander goed ook. Toe dit nou lyk of hulle ophou sing en ek al hulle CD's het, toe het ek maar vasgehou aan die bekende klanke op my CD-speler. En onverwags hoor ek verlede jaar van 'n nuwe album, Die Kolonie. Maak 'n aantekening. Die Kolonie. Hy is op iTunes terloops. Dadelik maak ek seker ek kry dit en ek verkneukel my in die klanke en die stories wat hierdie 12 liedere vertel. Ek beluister altyd die eerste deel van die lied se storie, want dis hulle styl, en daar's gewoonlik humor in, en dan wag ek vir die diep waarheid wat ook hierop volg. Die lied in die middel van die album het sommer dadelik my aandag gegryp. Ek is sommer lus en begin dit sing, maar toe maak ek sal dit nie doen nie. Dankbaar en tevrede is die titel daarvan. Dankbaar en tevrede, genade is die rede. Hoor jy? Ek kon sommer voel hoe my gees saamsing. Genade is die rede. Ja, my binnekant het vrede. Onbeskryflik fantastiese waarheid. Is net genade wat ons uit doodloopstraat hou en hierdie Korintiërs vers laat waar word. En soos die lied vorder, kan jy nie help om te glimlag nie, want typies hulle styl word 'n lys van goed genoem waaroor mens dankbaar en tevrede kan wees. Die lys brei uit in oorgenoeg humor om die glimlag op jou gesig breed te hou en jou tone op maat van die kitaar te wikkel. Tweede helfte van die lied kom ewige waarhede deur, geklee in briljante woordgebruik. Deel van die prent van dankbaar en tevrede wees, verwys die sanger na die kruisiging. Hy praat, luister mooi, van die gangster langs die middelkruis. Dit nie goed nie? Die gangster langs die middelkruis. Hoe skitterend is dit? Jy weet intuïtief, hy verwys na die rower wat by Jesus pleit in sy sterwensuur. Jesus, dink aan my wanneer u in die koninkryk kom. En dan kroon hy die sinnetjie met 'n pragtige rym. Oh, I hear him sing amazing grace. He? Gangster in die middelkruis, I hear him sing amazing grace. Toe galop my gedagtes verder na die twee rowers aan weerskante van Jesus. En in Lukas 23 kry jy hierdie beskrywing baie goed. Interessant genoeg dat net Lukas dit so aanbied, anders as in die ander drie evangelies. In die Lukas evangelie word berig dat hierdie een randfiguur, want onthou, die Lukas evangelie stel self al bekend in die randfigure, die underdog. En hier is hierdie twee rowers, hulle word weerskante van Jesus gekruisig en een roep uit tartend: is jy dan nie die Christus nie, red jouself en ons ook. Die ander een wys hom tereg: is jy nie bang vir God nie? Jy ondergaan toch dieselfde straf as hierdie man. In ons geval is dit regverdig, want ons ontvang die verdiende straf vir ons dade, maar hierdie man het niks verkeerds gedoen nie. Jy sien, so 'n typies verwaand, siniese houding by die een rower, wat nou niks oor het om te verloor nie. Al gooi hy die enigste werklike hoop, die ewige lewe saam met Jesus weg. Maar wie was hierdie twee?
As jy bietjie gaan soek in apokryfe literatuur, sal jy selfs name vir hulle kry. Die onboedvaardige kalant was daar blyklik Gestas en die ander een Dismas. Hulle name kom voor in 'n buitebybelse boek, die Evangelie van Nikodemus, ook bekend as die Handelinge van Pilatus, is geskryf 400 na Christus. So jy moet maar bietjie sak sout vat. Daar word baie spekulasie oor hulle aangebied. Die mens is nou eenmaal lief vir samensweringsteorieë. Dis nou konspirasies as jy gewonder het. Ek krap verder en kom toe af op 'n skrywer wat 'n mening het oor hierdie twee rowers. Hy vertel dat hulle waarskynlik rowers was wat op die paaie mense beroof het. Drop die penny, klink soos cash and transit heists, nê. Vir hulle het die Romeine geen genade gehad nie. Twee redes. Aan die een kant, die motief om reisigers veilig te hou, want baie van hulle het gesorg dat die handel floreer, en aan die ander kant, moes hulle die gesag handhaaf van hulle uitgestrekte ryk. As hierdie teorie water hou, beteken dit dat hierdie geslepe skelms as die skuim van die aarde beskou is. Hulle was op die uitkyk om die Romeinse gesag omver te werp. Daarom geen genade. Die een gangster het dit besef nie. Ons verdien hierdie straf. Die skrywer suggereer dan ook dat die skelms baie trots was op hulle prestasies. 'N Stukkie onbegryplike hoogmoed. 'N Sekere manier om jou van God af te sny en in 'n doodloopstraat te beland. Hoe onbeskryflik groot is God se genade dan? Dat hy in die laaste ure van 'n verachtelike rower se gemoed 'n kraakie vind en die man begenadig om by Jesus te pleit vir die ewige lewe. Die gangster langs die middelkruis. Oh, I hear him sing Amazing Grace. En net om die liedse boodskap mooi by jou tuis te bring, voer hy ten slotte nog 'n Bybelkarakter in. Weer eens kunstig in die lyn met die ritme en die melodie as hy die lied afsluit. En hy sê, ja, die prodigal, ek en hy, ons het ons pa se huis gekry. Is dit nie mooi nie? Die prodigal, ek en hy, ons het ons pa se huis gekry. Die musiek wat Prophet maak en hulle kreatiewe omgang met woorde nooi ons om te glimlag. Ons beskik oor lewenskuns. En is moontlik gemaak deur die woorde van Paulus uit Romeine. God is magtig om julle te laat vasstaan ooreenkomstig die evangelie van Jesus Christus wat ek verkondig en ooreenkomstig die openbaring van die geheimenis. Eeuwelank het dit geheim gebly, maar nou is dit geopenbaar aan die hand van die geskrifte van die profete en in opdrag van die ewige God is dit aan alle nasies bekend gemaak sodat hulle in God kan glo en aan hom gehoorsaam kan wees. Opgesom, die gangster langs die middelkruis, ek hoor hom sing Amazing Grace. Ons Here en Hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlike voorreg om die Bybel in ons eie tyd en ons eie taal te kan lees en bestudeer, dat ons dit kan koppel aan ander beelde uit sang, musiek en digkuns, en dat dit ons lewe verryk, dat ons lewe 'n kunswerk kan wees, 'n fees. Laat dit so wees in hierdie dag in elke hart wat U bely, Here, en laat dit sigbaar word in wat hulle doen en sê, tot eer van U naam. Amen.